volgende keer op Agterlaan. Hoekom het jy weer gedrink? Maar is jy ken, die school is geboring, ek het gedraai, the teacher, hulle gesê, he's gonna fail, he's gonna fail, maar ek is skoon, ek verstaan nie, maar ish, hey, maar ish, en die school is geboring. Jy is 29 jaar oud, met 3 kinders, en jy het weer graad 10 gedruip. Ek verstaan het nie. Gedruip? Gedruip, Joes? Kobus! Kobus, verpakke! Wat is nou weer, Kobus? Kobus, wat het? Oké, wacht. Ek ken ek is dood, ne? Maar, ek moet voor jou getel, jo. Die mense het gekam in, hulle het gekans, en hulle het gedobol, pa, en hey, ek het gedai hard or die trying, ek het gedai immediate on the spot. Jakko, ek is dit. Jakko? Wat doen jy? In ons kooi? Ek eet die koeko. Jy eet koek? Wie se koek eet jy, ha? Die lekker koeko. Is dit Sani se koek? Of Mirabel se koek? Wie se koek is dit nou? Ek is klaar. Please, Mariki, ek eet die koeko. Mariki, die pannak!